maatjies. Môre, maatjies. Welkom hier by ons. Ja, sien uit om weer met julle te praat. Ja. Nee, waaroor praat ons vandag Ons tannie? praat vandag oor die gedagtes, wat in jou gedagtes aangaan, waarmee jou gedagtes vul. Wat in jou kop aangaan, dit sal uitkom. Jou gedagtes. Familie, ek wil ook op TV wees. Wat doen die Appie hierso? Ek wil op TV wees. Ek hou van gym. Gooi sy kop leeg. Ek moet sien wat in daai kop aangaan. Kom, maak leeg. Nee. Is dit wat in sy kop aangaan? Allemintig, kyk Ek wil hierso. 'n superhero wees. Ek wil Batwoman wees. Ja, kyk wat is in sy gedagtes. Nog, gooi nog, gooi nog, gooi, gooi nog, gooi nog, gooi nog. Gooi nog, wat is die? O, oh, kyk hier. Ek wil gaan gym. Ek wil 'n gym tannie word. Hierdie aapie, nee, sy aandag is regtig nie by ons nie. Nee, en wat is die? En lekker sweets voor kos. O, oh, sweets voor kos. Aapie, jy maak droog my maat en kyk wat is die? En dan lekker kossies om die sweets af te sit. Nee, nee, nee. Jy vat hierdie aapie van die prentjie af. Ha, sy kop is regtig vol muisneste. Daar gaan absoluut niks aan nie. Ek kan nie met hom praat oor liewe Jesus nie, want kyk wat hy wil gym en hy wil op TV wees, hy wil Batwoman wees en hy wil kos eet en lekker goed eet. Nee, sy kop is vol gemors. Maatjies, dit was maar net vir julle 'n voorbeeld te wys. Dit wat jy dink, dit wat binnekant jou is, wat jy in jou kop het, dis wat jy gaan doen. Dis wat jy gaan uitgee daar buite in die wêreld. As jy heeltyd dink aan sweets of eet of gym, dit is wat jy gaan uitgee daar buite. Dit is waar. Want wat gebeur is wanneer ons iets sien, dan gaan dit in ons gedagtes in. Nou gedagtes is die goed waaraan jy dink. So ek gaan nou vir julle demonstreer terwyl jy dink wat gebeur. Dit wat jy sien is in jou gedagtes. En met ander woorde, wanneer ons oor liewe Jesus praat, maar liewe Jesus is nie ons gedagtes nie, dan praat ons nie regtig met hom of oor hom nie. Ons praat maar, ons sê maar goed net om dit te Ons sê. praat maar net. Nee, ek sal vir julle baie goeie voorbeeld wil wys en ek het julle gesien, ek het vandag vir julle 'n karretjie gebring. Kan julle hom sien? Ek hoop julle kan mooi sien. Kyk wat kan hierdie smart kar doen. Sy deure kan oopmaak, sy voorste engine kap kan oopmaak, sy boot kan oopmaak. Hy's 'n swart en hy het mag wiele. Sien julle? En hy ry verskriklik vinnig. Amerikaanse kar. Kom ek wys nou vir julle iets. Kom ons kyk of julle kan onthou. Wat is die kleur van die kar? Swart, nee. Kan albei sy deure oopmaak? Ja. Kan sy engine kap oopmaak? Ja, en het hy engine binne? Ja. En kan sy kattebak oopmaak? Ja. Sien julle? Julle het nou die prentjie gesien en toe ons nou vir julle vra, hoe lyk die voertuig? Toe kan julle dadelik onthou, want dit was nou in julle gedagtes. Dit is die goed waaraan julle gedink het terwyl julle dit gesien het. En net so werk dit met ons wanneer ons oor liewe Jesus wil praat. Hy moet in ons gedagtes wees. Die gevaar is dat wanneer ons te veel goed doen en ons is te besig met goed en ons probeer tyd aan liewe Jesus gee, sê hy vir ons in sy woord dat hy wil nie hê ons moet hom deel met ander goed en mense nie. God sê ek, wanneer jy met my praat, moet jy met my praat. Wanneer jy met my deel, moet jy met my deel. Wanneer ek met jou wil werk, dan wil ek jy moet vir my luister en ek kan nie vir jou boodskap gee nie. Jy kan nie my stem hoor nie. Jy kan niks vir my doen as jy my nie die aandag gee wat nodig is nie. Ek het 'n eksperiment wat ek vir julle gaan wys en ek gaan vir julle begin, tannie, tandepasta. Wat doen ons met tandepasta? Ons leer dat ons sit dit op ons tandeborsels en dan borsel ons tande en dan maak dit ons tande skoon, nê. Nee. So dis goeie goed. Tannie, ek wil hê jy moet vir my tande borsel vandag. Net laat die kinders kan sien jy weet hoe om tande te borsel. Ek sal. Is jy reg? Kom ons probeer dit gou-gou. Net versigtig. Kom ek sit gou vir jou tandepasta op. Daar sy. Maar tannie, Moet ek nou- dit lyk nie, Dis swart. dit lyk nie soos tandepasta nie. Kyk hierso. Tandepasta is mos wit. Kyk hier, dis swart. Maar dit sê tandepasta tannie, so ek is seker, dit is seker maar die nuwe tandepasta. Dit ruik so. Kom ons borsel, kom ons kyk nou of dit werk. Hoe lyk dit nou? O, gats. Nie reg nie. Tannie, ek wil nou nie. Kyk hoe lyk die tannie se, dis pikswart, nê. Nee. Is dit? Tannie, jou tande is pikswart. Sluk dit nou, ons kyk wat doen dit nou. Nog swart. Dit is nog swart. Wat is die lesie? Ons koop tandepasta. Die ding sê tandepasta. Met ander woorde, dit moet tandepasta wees. Nou hoekom is dit belangrik? Ons gaan na buite toe, dan sê ons vir die mense, ons is kinders van liewe Jesus, ons is Christene. Net soos die ding sê ons het advertensie, ons is kinders van Christus. Maar wat gebeur as iemand ons kwaad maak? Wat gebeur as ons, want hierso as jy die ding druk, het daai tandepasta uitgekom hier voor by die mond. En kyk wat het toe gebeur. Wys weer dan, is lekker so, lekker swart. Nee. Maar ons is ook so. Wanneer ons tandepasta bysies is, met ander woorde ons is Christene en iets gebeur met ons, iemand maak ons kwaad, ons skrik groot en daar's druk op ons. Wat kom by ons mond uit? Kom liewe Jesus by ons mond uit en dit wat liewe Jesus vir ons vertel, of doen ons lelike goed, sê ons lelike goed, ons doen verkeerde goed. En dis die les van die tandepasta bysie. So as julle vandag huis toe gaan met een les om te sê, elke keer as daar druk op my is, hoe gaan ek reageer? Dan gaan die vraag wees, gaan ek soos liewe Jesus wees? Omdat daai prentjie wat julle opsit, die bandjies wat sê, what would Jesus do? Ja. Is dieselfde. Hoe gaan jy optree as daar druk op jou is? En dis die toets. En ek dink dis ook wat ons vir liewe Jesus moet vra, is help ons met dit, dat wanneer ons druk op ons het, laat die goeie goed uit ons mond uitkom, uit ons harte, nie ons verstand uit nie, uit dit wat eintlik in ons behoort te wees. Nee. Want jy kan soveel druk sit op hierdie tandepasta bysie, soveel jy wil, dit wat binne is, gaan uitkom. Ekskuus, ek lag nie, ek kyk net tannie se swart tande. So, dit hoef, wat binnekant jou is, net soos hierdie poppietjie, wat in sy koppie was, dit het uitgekom. En Jesus sê vir ons in Kolossense 3 vers 2, bedink die dinge wat daar bo is, nie die dinge wat op aarde is nie. Al bly ons hierso, op aarde, ons moet die goed dink wat Jesus wil hê ons moet dink. Ja. Maak jouself vol, maak jou tandepasta buisie vol of jou hartjie vol, jou kop, maak dit vol met Jesus se goed. Dan elke keer as jy druk op jy, dan gaan Jesus se goed uitkom. Ja. Dis 'n goeie boodskap. Ja. Nee. Ek dink ek hou daarvan. Ek kan nie vir julle smile nie. Wel, die tannie gaan vir die hele dag nie smile nie, want dat tande is swart. Maar is 'n goeie les. So kom ons leer en kom ons vra liewe Jesus om in ons harte te bly, sodat wanneer ons druk op ons het, dan kom die mooi goed uit ons uit. Want dis wat liewe Jesus wil hê ons moet doen. OK. Gaan ons gou bid. Liewe Here, baie dankie dat ons weer 'n lesie kon hê met ons kinders. En my gebed is, Vader, dat U ook in ons harte die regte Christen gaan sit, Here, die regte woorde, die regte manier om te leef, sodat wanneer ons onder druk is, wanneer ons in omstandighede is waar goed anders is as wat ons dit graag wil hê, en ons nog steeds onder druk moet funksioneer, dat dit sal uitkom, Here, wat U wil hê ons moet sê, laat ons sal lewe praat, Here, en nie dood nie, dat ons nie sal sleg praat nie, maar goed, want ons weet, Here, U sê dat as ons by U bly, Here, dat met ons sal goed gaan. Ja. En daarom bid ons dat U in ons harte sal bly. En ons bid, Here, dat U vir ons op ons tonge sal sit, U sal ons beskerm teen die goed wat ons verkeerd kan sê en dit nie sê nie, sodat ons ander mense kan dien met goeie raad en goeie woorde en goeie gesindheid. Dankie, Here, dat ons hierdie lesie kan hê. Here, dankie dat U ons herinner dat ons by U moet wees as dit met ons moet goed gaan. Ons dankie dat U ons God is en dankie dat U vir ons lief is. Amen. Amen. Ons sien uit om julle weer te sien, maatjies. Ja, tot volgende keer. Mooi bly.